Nommer 2, wat leer die Bybel? Die Bybel leer, God skep alles in 6 dae. Nou hou vas, ek moet dit nou verklaar en ek moet dit verduidelik en ek, kom ek laat hom 'n oomblik aan. God skep alles in 6 dae. Die groot vraag is, hoe lank is 'n dag? En ek wil volgende bietjie oor praat, en ek gaan dit versigtig aanpak, want ek weet nie almal van ons sien dit dieselfde nie. En dis ok, ek gaan die deur ooplos vir oggend daaroor, en julle gaan nou sien wat ek gaan doen. Genesis 2 vers 1 tot 2 sê, die hemel en alles daarin is voltooi en op die aarde... Kom ek begin net weer. Die hemel en alles daarin is voltooi en ook die aarde en alles daarop. Op die 7de dag het God reeds alles met die skepingswerk, daar sit ek nou weer woorde uit, het hy gerus, hy het klaargemaak en hy het gerus van wat hy gedoen het. Nou net nog 'n vers daarby so, sit in die volgende boek in Exodus, lees ons 20 vers 11. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. En op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Nou, die woord yom wat ons in die Hebreeus gebruik vir dag, se stamvorm beteken om warm te wees. Wie van julle het gister yom beleef? Eergister yom beleef. Ons was donderdag verlang in Stellenbosch gewees en dit was 38 grade, so ons het yom beleef daar. Ek het die hele tyd gedink aan die preek terwyl ek daar sit en die studente oorskree. Nou die woord kan 'n paar goed beteken. Eerstens dit kan beteken 'n 24 uur tydperk. Daar's 'n dag, dis 24 uur, dis hy, dis yom. Maar dit kan ook beteken 'n tydperk lank of kort. Soos byvoorbeeld wanneer daar gesê word in die dae van Noag. Beteken dit is nie tydperk wat hy geleef het. Dit is nie net een dag nie. Noag het nie net vir een dag geleef nie. Hy het 'n hele lewenstyd geleef. En so daar word verwys na sy hele lewenstyd as 'n dag. Nou ons sal dit 'n meervoud maak, maar in die Hebreëus is dit yom. Nou ok. So dit los ons met die vraag: is die aarde 4.5 biljoen jaar oud en 6000 jaar oud? Nou ek moet nou vir julle sê daar's gelowiges aan beide kante. Hier sit mense aan al twee kante van die lyn wat klaar die navorsing gedoen het en julle gedagtes opgemaak het aan al twee kante. Dr. Casey Laskins is die eerste ou wat ek werklik mee te doen gehad het, wat met my, julle onthou hy was hier gewees, het ons 'n hele debat gehad oor, is dit 6000 jaar of 7.5 jaar? En daar het ek agtergekom, daar's mense wat verskillend dink met, as wat ek daaroor dink, wat net so lief is, en die nie liewer is vir die Here as wat ek is nie. So, met ander woorde, ek wil hier nie een swaard geveg hê nie, want ek kan sien, daar's mense wat met rede op 'n ander gevolgtrekking kom. Maar ek wil dit toch sê, want ek moet getrou bly ook aan my eie siening, en ek wil toch dit net op die tafel sit. Hoekom ek glo dat dit 'n fisiese 6 dae was en dat dit nie oor 'n klomp tydperk was nie. Sonder om nou met iemand te stry, as jy verskil met my oor, is dit ok. Maar ek gaan toch sê wat ek glo en hoekom ek het glo dat jy weet. So dat vir die van julle wat nie weet wat om te glo nie, hier's wat jy kan glo. Weet jy nie? Wonderlik, luister nou, hier's jou antwoord. So, was daar 'n ooggetuies vir Genesis 1 tot 2? Ok, jy kan sê, ja, Adam en Eva was daar. Maar was Adam en Eva daar toe die son gemaak is? Nee, was hulle daar gewees toe die hemel gewelf geskei was en die water een kant gesit was en was hulle daar? Nee. So, vir die grootste deel van die skepping, wel, vir die hele skepping, want ek bedoel, daar was net vir Eva was daar een mens en wat het hy gedoen terwyl Eva gemaak is? Hy het geslaap. Hy het sy saterdagmiddag slaapie gevat. So met ander woorde, was geen ooggetuie nie. So, hoe het Moses geweet wat gebeur het? Sê weer? Die Here het hom gesê, so wat noem ons dit? Openbaring. Openbaring, God het aan hom geopenbaar. So die Here het vir Moses gesê wat hy moes skryf. So nou het jy afgelei. Ek glo dat die Pentateeg, die eerste 5 boeke van die Bybel, is deur Moses geskryf en dit bring ons by 'n 6-dag skepping. Nou, wanneer ons die vers lees, in Genesis 1 vers 5, die hele gedeelte rondom 'n nuwe dag herhaal homself, ek dink 5 keer, ek dink nie 6 keer nie, maar herhaal hom. En het sê iets soos dit, dit het aand geword, en dit het môre geword, en dit was die eerste dag. So, yom, is die dag, is die woord dag hier, so sien julle hom hier, so yom, is die woord dag. Nou, dis die woord wat jy kan sê, of het was 'n tydperk, of dit was 'n fisiese 24 uur. En een van die redes, maar die laaste rede is eintlik die groote, een van die redes hoekom ek wonder hier oor, is want aand en môre is baie definitief. Sien julle hom so? Die vers sê, dit het, wat, kom ons lees om en gaan gesom, hou vas. Dit het aand geword en dit het
môre geword en dit was die eerste dag. Ok, so, kom ons los hom net daar so. Die ding is, Adam en Eva was fysiese mense. So of jy glo, die aarde was, is 4.5 biljoen jaar oud, en of jy glo, is 7.000 of 6.000 jaar oud. Iewers moet ek en jy op 'n punt kom wat sê, wel, Adam en Eva moes fysiese mense gewees hê, met wie God 'n verhouding gehad het. Want as hulle twee mitologies is, dan is die sondeval ook mitologies. En as die sondeval mitologies is, dan skielik moet wie nou besluit wat is werklik en wat is nie werklik nie. En dis 'n gevaarplek om te wees. So, maak nie saak wat jy glo daar nie, wat jy, ek en jy moet oor saamstem is dat die Here dit gemaak. Amen.